Hallo julle, baie welkom by hierdie gedeeltekie. Ek wil so 'n bietjie met julle gesels oor die eise wat jy in jouself stel. Stres is seker die grootste killer in ons samelewing. Meer mense ly aan stres as aan enigiets anders en stres is een van die grootste oorsake, en dit nie die grootste nie, vir hartaanvalle, koronêre siektes en baie van die ander ongesonde siektes en kroniese toestande wat ek en jy optel. En ek kom agter meeste mense se stres is verbonde nie so seer aan wat aan die druk wat eksterne omstandighede aan hulle stel nie, maar die druk en die eise wat hulle aan hulle self stel. Ek wil in hierdie video praat oor 4 eise, onregverdige, ongesonde eise wat mense aan hulle self stel, wat by hulle self stres veroorsaak, wat maak dat ons die genade van die Here op ons lewens eenvoudig mis. Die heel eerste eis is dit, dat ek altyd selfversekerd moet voel. Weet jy, ek weet nie of jy weet nie, ek is 'n lewensafrigter, ek werk baie keer met mense in die besigheid, sowel as in die kerkwêreld, en ek kom agter een van die grootste probleme wat almal mee sit, is confidence, selfvertroue. Almal struggle daarmee. En dis 'n geweldige onregverdige eis om aan jouself te stel dat jy altyd selfversekerd moet voel, dat jy altyd confident moet voel. Ek moet julle sê, mense wat na my kyk en ek wat na ander mense kyk, as ek na ander mense kyk en lyk ek hulle vir my baie keer baie confident, totdat ek met hulle praat, dan kom ek agter hulle is glad nie. Ek lyk baie keer vir mense confident, totdat en dan is hulle verbaas as ek vir hulle sê ek het baie keer geen klou wat ek doen nie. Ons almal voel so. Bevry jouself om soms nie confident hoef te voel nie. Jy hoef nie. Doen wat jy kan doen en doen wat jy goed doen en hou aan daarmee. 'N tweede eis wat mense aan hulle self stel, is dat almal gedurig van hulle moet hou. Nou, ons weet met ons koppe dat mense nie almal van ons gaan hou nie, maar tog tree ons op en gaan ons tekere en hou ons aan en aan asof ons graag wil hê dat die ganse wêreld van ons moet hou. Ek onthou lank terug toe ons opleiding gekry het in homiletiek, met ander woorde hoe om te preek. Het mense toe al met statistieke gekom wat nou bevestig is onlangs, dat as enige spreker, enige persoon voor skare mense staan, dan sal 20%, ten minste, 20% van die mense nie van jou hou nie. Maak nie saak wat jy doen nie, maak nie saak hoe cute jy is nie, maak nie saak hoe oulik jy is nie, hulle gaan nie van jou hou nie. Daar's eenvoudig mense wat nie van jou gaan hou nie, maak nie saak wie jy is of wat jy doen nie, en bevry hulle om van jou te dink presies wat hulle wil. Jy kan niks daaraan doen nie. En dis ook iets wat die Here van ons verwag. Almal gaan nie altyd van jou hou nie. En dan is daar 'n derde eis wat mense aan hulle self stel. En dit is dat terwyl daar nog werk is om te doen, moet ek aan die gang bly. Terwyl daar nog werk oor is, mag ek nie stop voordat alles klaar is nie. Dis 'n leuen. In Matteus 5, dan staan daar 'n hele skare mense voor Jesus, wat nog genees moet word, wat pastorale hulp nodig het, wat aanraking nodig het, en Jesus los die skare net daar. Lukas 5 vers 16, gaan lees 'n bietjie. Hy los hulle net daar, en hy gaan een kant toe om 'n bietjie te rus. Ons sien dieselfde gedagte in Markus 6. Die skare, die nood is nog daar, die werk is nog lank nie klaar nie, maar Jesus weet, ter wille van die wêreld, moet ek nou na myself omsien, sodat ek later weer na die wêreld kan omsien. Maar om dit te doen, moet ek nou afskakel. Ek kan nie net aangaan nie. Ek kan nie net aanhou nie. Partykeer moet ek eenvoudig afskakel. Al is die werk nog nie klaar nie. Stop. Hou op. Gaan sit en rus. En sien toe dat jy self, dat jou eie battery herlaai word. Die vierde en laaste eis wat mense gewoonlik aan hulle stel is, om te dink dat as ek goed is in wat ek doen, dan gaan ek nooit faal nie. Want dis in my sweet spot hierdie. Dis in waar ek goed is. Vriende, dis 'n infame leuen. Ons almal faal. Trouwens, die beste mense faal. En die beste mense, die mense wat die hoogste eise aan hulle self stel, sal baie keer faal en sal nie altyd suksesvol wees nie. Dis nie onsuksesvol om te faal nie. Dis menslik om te faal. Budget vir jouself 'n sekere persentasie faal episodes in jou eie lewe. Wie wat 'n gesonde mens eksperimenteer ook baie. Neem risiko's. En wanneer jy eksperimenteer met sekere dinge en wanneer jy met risiko's neem, gaan jy nie altyd wen nie. Jy gaan nie altyd suksesvol wees nie. Jy gaan soms faal. Gun dit vir jouself om soms te faal. En wanneer jy ophou om hierdie 4 eise aan jou te stel en jouself
bietjie te laat asemhaal in die oseaan van die Here se genade, in die oseaan van dit waarvoor hy vir jou in die kruis gesterf het, mag jy dalk nuwe lewe vind. Ek hoop en ek vertrou regtig so vir jou part, die Here seën jou.